Het jy geweet dat jy nie jou werk hoef te los om 10 tot 30 000 rand per maand te maak nie? As jy my nog nie ken nie, ek is Melsain en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie. Dis van maar net om ondervinding op te doen. En soos julle weet, as jy ondervinding iewers opdoen, dan is die geld nie so baie nie. 'n Week nadat ek my geld gekry het, het ek al klaar begin stres oor my geldsakke, want ek weet die maand is nog so lank. Jy verdien dalk 15, 20 000 rand en teen die middel van die maand dan begin jy stres jy ook oor jou geldsakke, want jy weet dit is nog 'n hele ruk voordat jy weer jou volgende betaling kry. Voordat ek die werk gehad het, het ek aan baie opsies gedink om ekstra geld te kan maak en ek kon niks kry nie en niks ontdek nie. Maar toe ek die werk gehad het, het ek ontdek iets wat my perspektief verander het. 'n Manier om aanlyn geld te maak. En dit is nie ingewikkeld of dit vat nie ure en ure nie, maar dit is iets wat my ekstra inkomste kan gee, wat my lewe stadig maar seker kan verander en wat vir my meer vryheid bied. En weet jy, die bonus is, jy hoef nie vaardighede te hê om hierdie te kan doen nie. As jy moeg is om van salaris tot salaris te leef en as jy reg is vir iets meer, sit vir my PDF in die comments as ek jou kan wys hoe om ekstra inkomste te kan maak.